Môre sê Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is uit Habakuk 2 vers 1. Op my wagtoring wil ek gaan staan en op 'n skansmuur my stel, en ek wil speur om te sien wat hy in my sal spreek en wat ek op my klagte moet antwoord. Wanneer ons nie in 'n wagtoring, met ander woorde in 'n verwagting uitkyk van ons kant af na God toe nie, dan sal daar geen sin daarin wees om te sê, ek wag op God nie. Sal jy dan wel kan sien, as die hulp op 'n ander wyse opdaag? Baie keer en die meeste van die tyd kom hulp nie soos ons dit verwag nie, maar hulp kom van ons God af, wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in alle ewigheid. En wanneer ons nie op hom wag nie, dan mis ons die oomblik hoe hy wil antwoord. Ons verlaat ons pos in hierdie wagtoring, waar ons op die uitkyk moet wees, en dan kan ons nie ons harte oopmaak vir daardie antwoord in gebed nie. Die wat op die voorsiening van God wag, sal nooit die voorsiening van God mis nie. En net so die wat nie wag op die voorsiening van God nie, sal verseker die voorsiening van God mis. As jy nie die emmers uitsit wanneer dit reën nie, dan sal jy die reënwater mis. Dit is soos om 'n cheque te moet gaan wissel, dit vir die bankteller te gee en dan weer om te draai en weg te loop. En naderhand sou die teller vir jou gevra het, waarmee is jy nou eintlik besig? Nee, in die dae toe ons nog gewoond was daaraan om cheques uit te skryf, is dit hoe jy die geld kon kry wat iemand vir jou gegee het, of hoe jy jou geld gewissel het. Jy moes die cheque gegee het en dan was jy bewus daarvan dat die bedrag wat op die cheque staan, jy sal ontvang van die teller af. En net so in gees werk dit. Ons kan nie op die wagtoring gaan staan en dan weer afklim en weer gaan opklim nie. Nee, ons moet daar staan om te sien wat die Here in ons spreek en wat ons moet antwoord. Dat ons hierdie vanoggend kan vat van hierdie gedeelte af. Dat ons soms nie ons bes probeer nie. Ons doen soms dieselfde in gebed. Ons glo nie dat hy werklik die bron is wat genoeg, meer as genoeg vir ons kan voorsien waarvoor ons vra nie. En ons stap uit soos ons ingekom het. Waarlik, daar is 'n toekoms en jou hoop sal nie verydel nie. Spreuke 23 vers 18. Jesus, vergewe my asseblief vanoggend vir soveel kere wat ek bid en die oomblik wat ek amen sê, Here, verlaat ek my wagtoring en kyk ek nie uit meer in geloof hoe U gaan antwoord nie. Here, help my asseblief vandag om te verstaan hoeveel krag daar in U bloed is. Help my, Here, met vergifnis. Jesus, soveel keer vra ek vir genesing en soveel keer hardloop ek weg van die wagtoring af, waar ek moet wag op U, en dan begin ek my eie ding doen. Help U my, Here, om te weet, daar is net een geneesheer, en dis U. Dis U wat die gees, die siel en die liggaam kan heel maak en genees. Dankie, Here, vir U bloed en U liggaam. Amen.